want ons is nou bes by hoofstuk 5. En ons is nou besig om te praat oor die dinge wat Paulus graag by wou uitkom in die gemeente. 'n Pragtige gemeente wat wat werklik op pad saam met die Here stap. Maar 'n gemeente ook waarin dood en die doodmaak van kinders van die Here nie 'n vreemde ding was nie. Hulle weet wat dit is om gevange te word, so hulle weet wat dit is om doodgemaak te word omdat hulle kinders van die Here was. En en dit in dit alles is die duiwel ook baie keer baie lustig. En aan allerlei mense ingekom in die gemeente en allerlei snaakse goed begin te sê wat die kinders van die ere laat begin wonder het. Oor goed wat hulle weet, oor goed wat hulle verstaan het. Maar jy weet ek ken 'n ding verstaan en dan kom iemand en druk hy sy vinger as ware in jou brein dan kraap hy alles die mekaar. En dan bring dit mense geloof in twyfel en na onder jy die snacks as ons oor eenoor begin twyfel oor die kerkding en reaksie het net en al die ander ander goed in my lewe. En Paulus kom nou wanneer ek wil skryf oor hierdie dinge. Wat gebeur by die gelowiges en wat is die troos wat ons vir mekaar gee rondom hierdie goed. Nou gaan hy uit na baie meer praktiese gedeelte. Ons het laas gesien wat hy gepraat het so hoofdstuk 4 aan die einde 'n ja, bietjie oor die wederkoms en dat die wat ontslaap is nie voor is nie. Ons is nie hulle voor nie. Hulle gaan dit nie mis nie. Alhoewel baie mense gesê het ja, hulle is nou dood. Hulle gaan die wederkoms mis. En daar's ouens wat allerlei snaakse so goedes kwyt raak. En dan skryf hy juist van net om die sekerheid te gee. Die wonderlike ding waarop ons wag en dat die wat vooruit gegaan het, hulle gaan net die groot in die wonderlikste deel mis nie. En nou wil hy 'n bietjie in detail ingaan in hoofstuk 5 oor die dag self en die wederkoms self. En onthou die agtergrond daarvan wat hy geskryf het in hoofstuk 4 en dit loop nog aan, is troos mekaar met hierdie woorde. Dis die dinge wat ons mekaar inspireer, dis die dinge wat ons mekaar op die regte pad hou en waarvoor ons mekaar moet gee in die lewe. Mense kom in, ty, in in tye wat mense regtig gekonfronteer word met krisisse rondom jou, met dood en doodslag rondom jou. En as kind van die Here as so dit 'n rukkie aanhou, dan vang dit jou. Selfs as jy net in 'n krisis of 'n gesiekbed is, dis een ding om 'n bietjie siek te wees, is 'n ander ding om 'n rukkie lank siek te wees. En dan begin dit ook my geloofslewe vorm. En wat is my troos? Wat is die dinge wat my die hoop gee? Geloof, hoop en liefde, die belangrikste goeds. Dan is een van die grootes wat daar er om staan. Deur die eeue nog vir die kinders van Here is die wederkoms. Dis ons vooruitsig. Dis waarheen ons op pad is. Nou kom hy in hoofstuk 5 met by 'n bietjie meer detail daarvan. Kom ons lees daarso. Vers 1. Oor die tyd en die omstandighede waarna hierdie dinge sal gebeur, is dit nie nodig om aan julle te skryf in die broers. Julle weet self maar altyd goed dat die dag van die Here onverwags kom soos 'n die dief in die nag. Want die mense sê, alles is rustig en veilig, sal die ondergang hulle skielik oorval soos geboortepyn na 'n swanger vrou en niemand sal ontkom nie. Kom ons gaan net eers tot sover. Dit is die eeu oor se grootste vraag wat die mense seker vraag, die grootste filosofiese vraag wat ons vra is waar waaroor gaan dit alles? Nie waar nie. Wat is die sin in die lewe? Wat is die punt in die lewe? En ironies is ironies as ek luister hoe mense daar vandag nog steeds dieselfde vraag vra en wetenskaplikes se vra dieselfde vraag dat die antwoord is so lank al teruggegee. Maar hier mense in die wêreld wil dit nie hoor nie. Wat is die waarheid rondom hoekom is dit alles hier? Hoekom is ek hier? Waaroor gaan dit alles? In die geskiedenis, as mens kyk, is daar drie groot strominge wat hierdie filosofiese vraag probeer antwoord. Die eenes sê dat die wêreld en die en die geskiedenis is maar net een groot siklus. Daar is die geboorte, daar is die lewe, daar is die sterwe, daar is die geboorte, daar is die lewe en die sterwe en so rol die goed deur die geskiedenis. Baie van die oosterse godsdienste is gebaseer hier op die hele reïnkarnasie is gebaseer op hierdie hele siening van dis maar net een groot siklus wat herhaal in 'n rol in 'n rol in 'n rol. Die wester uh, het weer 'n ander siening wat maar opgekom het saam met die saam met die die afklering, die verligting van die mens en sy wetenskaplike uh, verwaandheid. Ons praat van die ateïstiese natuurkundige siening dat daar is geen sin nie. Daar was 'n een ooromplofing eeno of van 'n tyd in die verlede gewees en die geskiedenis het net ontstaan en nou stap die goed maar net aan. Daar is geen sin nie, daar's geen betekenis nie. Dis maar net 'n gaan wat gegaan word. As so ek dit glo, dan wonder ek hoe kom dan nou nie meer van hierdie wetenskaplikes maar einde maak aan hulle lewe as jy so nihilisties kyk en so sinloos kyk. Daar's geen sin in die lewe nie. En dis so 'n groot deel van die wêreld wat dink daar's niks meer is wat nou is nie. Dan kom hulle sê gryp die dag, geniet wat jy nou het. Want daar's niks meer nie. En in kontras hiermee staan wat die Bybel sê. En die Bybel sê vir ons baie duidelik en dat God, dit gaan alles oor God, dat hy die middelpunt is van die van die hele al die skepping, dat hy alles gemaak het tot eer en glorie van hom en dat hy jou die, die geskenne ons ontvou het sodat hy sy kinders bymekaar kan maak. En van die begin af het hy vir ons gesê daar's 'n dag wat hy gaan kom en dat hy ons hom weer gaan sien en weer by hom gaan wees. En as jy maar deur die hele Bybel kom is die gedagte baie sterk daar. Dat hierdie goed ons nie oorgelaat aan onsself nie, maar aan God. Dis God wat beheer, is God wat bestuur die hele geskiedenis. As ons kyk na Job. Job is die oudste boek wat ons het in die hele Bybel skryf hy nou weet ek dat hy tot alles in staat is en dat hy kan uitvoer wat hy besluit het. En van vroeg af vir die Here laat weet as ek wat die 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 hemel en aarde gemaak het, ek is die skepping. Ons begin in Genesis is een daar. Hy bestuur alles. Hierdie wêreld is nie geskaap en soos party mense dwaaslik sê God het dit gemaak soos 'n ou Heliosie wat hy opgewen het. En nou sit hy aan die een kant nou loop hy goed maar net af. Hy's in detail betrokke selfs in die mossie daar buite. Daar's nie een wat val waarvan hy nie bewus is nie. En dwas weer die Bybel loop die stuk geskiedenis ook of die stuk verwagting. Ons kry dit baie in die Ou Testament die dag van die Here, die die Hebreërs praat van die Yom Yahweh, die die verwagting van die wederkoms van die Here Jesus Christus. Dis nie iets niets wat ons in die Nuwe Testament kry wat bygekom het nie. Jy kry darsdeur die hele Bybel, jy loop daarvan, daar is 'n tyds, daar se 'n finale einde aan geskiedenis. Dit gaan nie aanhou net tot in alle ewigheid tot die son eendag uitgebrand het miljoene jare van nou af nie. Maar God het 'n bepaalde begin en hy het bepaal 'n baie definitiewe einde ook. Die dag van die Here wat sal kom. Ons kyk in Jesaja. Hy skryf Vlug die rotse in kryp weg in die grond vir die verskrikking wat van die Here kom en vir die gans van sy majesteit. Die oogmoedige sal tot 'n valkom himselfersediker sal verneder word. Op dié dag sal net die Here hoog wees. Die Here die almagtige dag bepaal uh eh, teen al wat trots en hoog is, teen alles hoog en laag. En dis die enigste nie daar's 19 nog sulke ander baie duidelike uitsprake oor die dag van die Here 'n verskriklike dag 'n dag waar hy eindelik kom maak 'n dag wat hy rekenskap kom vra. Maar as jy kyk na die Ou Testament en ek wil dit net sommer so vir duidelikheid aan die kantlyn wysat ook dan praat hy van die dag van die Here en jy kan baie van die tekste gaan jy agterkom dat hy praat van die eerste koms en hy praat van die tweede koms van die Here Jesus Christus baie keer in dieselfde sin en dit lyk partykeer verwarrend as jy nie verstaan hoe dit loop in die geskiedenis nie. Ek wil dit miskien so verduidelik dat jy pan baie van die tekste kyk. Dis soos wanneer jy na 'n berg kyk en jy sien die berg se piek daar en net agter hom sien jy nog 'n piek. En dan dink mense partykeer by jouself as jy berg gaan klim, né, as ek by daai piek kom, dan is die ander net naby. Dis net 'n entjie af. Mais jy by die bergpiek kom, dan kom jy agter maar luister die diep berg wat agter hom uitgesteek het is baie verder weg. Daar is nog 'n hele vallei tussen en nog 'n hele nuwe berg. So in die ou testament kyk hulle na daardie twee en hulle sien dit so asof dit een moment is. Sonder om te besef maar die raadsplan van God en die wonder daarvan en ek dink die Here het dit baie pertinent so gesit as ek nou by myself dit moet uitmaak. Die verwagting van die wederkoms was altyd nog pertinent deel van die kind van die Here se lewe. Dis die dinge wat ons motiveer, dis die dinge wat my hoop gee en my fokus gee in my lewe. Vir Israel het hulle selfe gegee, hulle moet 'n lewende verwagting hê van sy koms. Ek dink as hulle geweet het, dis gaan eers die eerste piek wees en dan's 'n lang tyd voor die volgende piek, dan gaan sê, "Maar kom worry ons, daar's nog baie tyd." Maar deel van die kind van die Here se lewe is altyd die imminente verwagting en daar is nog kom. Natuurlik in Christus was daar 'n geweldige openbaring. Dit is nou op hierdie bergkreënsing toe sien ons maar daar is dit. En begin ons verstaan die perspektief hiervan dat die twee koms dis nie dieselfde ding nie. Maar daar sou daar's 'n tweede een wat wat kom. Dis my interessant as ons kyk hierna in die tyd wat ons lewe ook dat daar uh, nie meer gepraat word en gepreek word oor die wederkoms nie. En ek dink dis deel, pertinent deel, net soos Paulus dit gemaak het van elke prediker, elke pastoor, elke herder se taak. En as hy oor praat in dieselfde trant as Paulus daaroor praat, was mense wat hy oor praat, market, hulle maak dit sensasioneel. Hulle verdraai dit na hulle eie sienings. Maar hulle verdraai ook die beeld. As die Bybel praat van die wederkoms en is baie selde wat hy dit daaroor praat in 'n baie positiewe term. As jy kyk na die Ou Testament dan praat die Jom Jahwe is gelyk aan die verskriklike dag van die Here. En die Here Jesus Christus tel self die selle lyn op. En hy praat hier oor nie oor 'n gemaklike lekker deel nie, maar hy praat oor die verskriklike dag wat kom, die einde van die geskiedenis. My liewe mense as jy begin en ek, ons het nou nie tyd vir oggend en hier by dital in te gaan nie. Dis ook nie waar oor Paulus praat nie. Dan sê jy jy besef maar ons is, as ons die wêreld is juis geroep om vir hierdie wêreld te waarsku van die komende oordeel. Dis die nommer 1, die groot taak van die kerk van die Here Jesus Christus om die wêreld te waarsku. God kom terug en is naby. En is 'n verskriklike dag. Ons het nou so 'n stukkie aangehaal van Jesaja, as so 'n dag wat die wêreld gehardkoop en sê, berge val op ons, bedek ons en dan moet ek wel lief is vir die wêreld. Wael, bekeer julle. Want Christus kom. Die Ou Testament het dis die boodskap baie sterk en die Nuwe Testament tel Paulus dieselfde boodskap ook. En ons gaan aan daarmee. Ons gaan bietjie daarna kyk, as ons kyk na 2 Tessalonsense, daar's 'n bietjie ander details, so ek gaan nie nou daarbye stil staan nie. Kom ons bepaal ons tot hierdie gedeelte. 'n paar dingetjies wat belangrik is. Dit begin nou by vers 1. Hy sê oor die tyd en die omstandighede wanneer hierdie dinge gaan gebeur, is dit nie nodig om aan hulle te skryf nie. Let op in die woorde. Hy sês nie nodig nie. Dis 'n gemeente wat dit goed weet. Hy sê vir ons tel in vir hulle om dit te leer nie, want hulle het dit lankal klaar geleer. Hulle het baie daaroor gepraat. Hulle herinner hulle aan wat hulle wat die Here gesê het. En ek dink die woordkeuse hier is belangrik. Hy sê oor die tyd en die omstandighede. Maar dit kom direk uit wat die Here Jesus self gesê het. Handelinge 1 vers 6 lees ons, toe die disippels weer bymekaar was, het hulle vir Jesus gevra: "Here, is dit nou die tyd dat die koninkryk vir Israel weer gaan oprig?" En hy het hulle geantwoord: "Dis nie vir julle om die tyd ter nie omstandighede te weet wat die Vader se eie mag pad bepaal het nie." Ja, daar het ons weer dieselfde woorde. Die letterlike woorde daar is chronos en kairos. Chronos beteken die kronologiese tyd, dis so waar ons woord kronologies van af kom, ons van Chronos af. Dis nie vir julle om te weet kronologiese tyd wanneer gaan gebeur in die uurglas tyd. En Kairos beteken era, tydwerk. Dis nie vir ons om die kronologiese tyd, die letterlike fisiese uurdag, soekie vir ons nodig om die tydperk te weet wat God aan sy mag bepaal het nie. En ek dink hy haal, haal jy hierdie woorde, maar dis nie goed dat hulle ken. maar wolwe kom in en krap dit in mekaar wat selfs ons dink ons ken. En daarom kom druk hy dit weer voor die bors. Ek skryf vir julle hierdie ding. En daar's daai drie aspekte wat ek net vergonstig wil staan baie vanaand by. Ons begin by die eerste een uit die dag van sy koms. En ek weet ons weet die goed net soos Tesalonia het dit geweet het. Maar nodig het ons nodig dat ons onsself weer inskerp. Julle weet self maar al te goed dat die dag van die Here onverwags kom. Matteus 24 Maar niemand weet wanneer daai dag en uur kom nie, nie die engele in die hemel nie, ook nie die seë nie, net die Vader weet dit. En ek ek is verstom om te sien deur die geskiedenis dat daar mense nog steeds is wat dink dat hulle besonders of spesiaals is en dat God vir hulle iets gaan sê en iets gaan openbaar wat hy nie eers vir sy eie seun gaan doen nie. Is daar so 'n mens wat meer belangrik is of meer toegang kan kry as die seun van die Allerhoogste? Is daar iemand wat in 'n beter verhouding staan met God die Vader as die seun? Hoe verwant en hoe arrogant en hoe dwaas om te dink jy weet jy het die goed uitgefigure en ons het al hierdie goed as gehoor jy het gehoor ouens met getalle speel en hulle die Bybel allerleie getalle uithaal ag mense dis die dwaas van alle dwaase dis numerologie dit kom uit die okkulte uit niks te doen met Bybel of die Here nie hulle pas duiwelse goed op die Bybel toe en hulle verlei baie mense wat wat luk raak met die Bybel omgaan as die seun van die mens wat die oogste en die grootste ereposisie in die skepping handhaaf dit nie weet nie. As daar geen skepsel is wat dit sal weet nie. Das net die Vader van die Leon wat die kerk wil mislei. Deur die eeue het al mense wat gekom het met die wederkoms het plaasgevind. Dis 'n oue. Moet asseblief nie vir die ou triks val nie. Ek kan jou nog vergewe as jy vir 'n nuwe triek val. Moenie vir jou ouers vaal nie asseblief. Ken hulle goed. Dis so oud soos die kerk van die Here Jesus Christus, nie, die Nuwe Testament self, dat sy wederkoms se plase gevand, maar dit was onsigbaar. Ons het laas daaroor gepraat, moenie worry nie. Jy gaan dit nie mis nie. Jy gaan weet. Jy hoef nie te stres daaroor en wonder hoe is dit die wederkoms toe. Ek hoor 'n geluid. Die wêreld en die kosmos en die reëls en regulasies, die wette in die natuurwette gaan ophou bestaan alles in die hele skepting weet. Die dag as Jesus se tempadbasyn en die aardse engel uit basyn na kers kom. Wie dit staan daar op. Hy gaan aan vers 2 onverwags soos 'n dief in die nag. En die woordkeuse hier is baie pertinent. Onthou het ek geleer dat elke woord in die Bybel is swaar gewig as niks wat lig geweege is of teenstrydig is nie. Daar's baie analogieë wat die Here kon gebruik het om te praat oor onverwags. Maar hy kies dief. Hoekom? Want 'n die dief is 'n ramp. En hy's besig om ons te beskryf wat daar kom, 'n ramp. 'n Groot ramp om die wêreld te tref. Ons sou dalk vir ons kinders wou gesê het, ja, "Daarie wederkoms soos 'n Kersvader wat kom, nê." Nee. Kersvader is nie 'n ramp nie mys net leer. Die wederkoms is soos 'n dief, soos 'n ramp wat wag, wat kom ontgeer. 'n Dag van oordeel, 'n dag wat God sy volle wraak, sy volle woede. En my liewe mens, as jy dink dat die mens se wraak en woede God het dit volmaak. Ek wil nie daarop ingaan ons het regtig net tyd om by al die goedjies stil te staan nie. Ek wil net dit by julle los. Hoekom dink julle die hel is vir ewig? Daar raai einde is nie. God kon net gesê het Satan, jy sal nie meer bestaan nie. Want dis nie genoeg nie. Dis die toren van God. Vir almal wat teen hom is, vir elkeen wat nie die knie in die voore buig nie dis vir ewig. Dis waarvoor ons hierdie wêreld waarsku. Dis die ramp wat kom. Mense, ons het nie 'n begrip van die verskriklikheid van hierdie dag nie. En ons mag dit nooit ligtelik hanteer nie, alhoewel dit vir ons as gelowiges heeltemal 'n ander ervaring gaan wees. Deur die genade en die barmhartigheid van die Here Jesus Christus is dit nie vir ons 'n verskriklike dag nie, maar 'n heerlike dag. Mag ek in hierdie bediening wat ek leef, nie dit wegkyk hoe verskriklik dit vir die wêreld gaan wees nie en ek moet hulle red daarvan. Ons kan nie daai fokus ooit verloor nie. En ek voel ons ons begin op 'n stadium kom wat ons kyk na onsself en ons vergeet waarvoor ons hier is. Die profetiese stem van die kerk van die Here deur die eeue is nog vir die wêreld. Bekeer julle, die Here kom, en dit is 'n verskriklike dag. Beerman, moenie so aangaan nie. Kollega, die Here kom, as jy nie bang daarvoor nie. Is 'n verskriklike dag. Ons weet nie wanneer dit gaan plaasvind nie. Aan die ander kant ook. Die Here tog van ons gesê daar's tekens wat ons na kan kyk. En ek wil vanaand daar by stil saamsit dan, die verlede daar by stil gestaan. Daar's 'n paar algemene tekens. Ek wil 'n paar algemenes voorhou wat die Here Jesus ons voorgehou het, maar daar's 'n paar besondere tekens wat ons ook in die tyd gaan nee, ons mag van hulle dalk 'n bietjie later hanteer. Die algemene tekens is as jy kyk na wat die tekens van die tye is, gaan jy te Matteus 24 kry. En as jy oopblaai na Openbaring 6 toe, dan gaan jy die seels kry wat dieselfde volgorde het as wat die Here Jesus in Openbaring sê. Dis die, agmatheus sê, dit is dit is die dinge wat ons kan kyk na. Baie van die goed was nog altyd daar. Dis die goed wat Israel ook na kon gekyk het en hulle kon verseker het my mense, dit gaan moeilik met ons, maar hou hoop as 'n dag wat hy terugkom. Ons weet dat daai dag is nou baie nader ook. Hoe weet ek dit? Hier is 'n paar tekens. Die Here Jesus het alleself gesê Nommer 1, daar's 'n oorvloed van valse leraars. Ons sal in twee teleense by die die anti-krist uitkom wat natuurlik die pek baan vir die een van die besondere tekens die anti-krist. Matteus 24 vers 5 sê baie sal onder my naam kom sê ek is Christus en hulle sal baie mense mislei. Hulle sou vir hoofsake 25 sê selfdeem die, die uitverkorenes mislei is dit as dit moontlik was. Dis een van die dinge wat nog altyd daar was. Daar nou, was nog altyd valse leraars. Ons kry hulle hier as Paulus skrywe, Jakobus wat die eerste skrywe in die Nuwe Testament is, is juist gerig teen valse leraars in die kerk. Maar die intensiteit neem toe. Dis hoekom hy die voorbeeld gebruik soos soos 'n vrou, 'n swanger vrou met met krampeyne. Nou elke vrou wat nou 'n kind het, sal presies weet waaroor dit gaan. Die man het soal wat jy dink Ons het maar bygestaan in paniek en hulpeloos gevoel, maar ons weet hoe dit loop. Ons weet die intensiteit van die pynne, ons weet die intensiteit en die frekwensie van die krampe, hoe korter en meer, hoe meer gereeld dit raak. Sê dit vir jou, ek weet nie wanneer nie. Maar nou, julle aan die was toe skielik, né? Sy is nou die laaste een onder ons wat gekraam het. En baie geluk met julle ou klein dingetjie ook. Maar daar kom 'n tyd wat jy weet, dis nie nou lank nie. In die geskiedenis was hierdie goed nog altyd daar, die valse leraars is daar. Maar my liewe mens, en as ek praat net van my eie kerk, ek kyk nie eens aan die res van die wêreld en daai tipe goed nie. Sidder ek onder sien die hoeveelheid valse leraars in ons kerk. Nou baie van hulle sê nie hulle is die Here nie. Maar luister wat sê Paulus hier in vers 3. Dis wanneer die mense sê alles is rustig en alles is veilig. Dis deel van die valse leraar se leer. En hy het al nou direk wat gesê word in die Ou Testament en dit was die kenmerk van die valse leraar die Ou Testament dat die die koninge en die ouens het na die die profete toe gegaan moet ons gaan oorlog maak of hierdie ouens val ons aan gaan hulle ons kan inval en dan sê die valse profeet vir hulle maar luister die, hy sê vir hulle wat hulle wil hoor maar julle is alles al right dis alles rustig behalwe die ware profeet en die ware profeet was nog altyd gehaat deur die geskiedenis die ware profeet wil sê maar luister die, hierdie volk gaan julle inval hulle gaan julle oorneem hulle gaan julle bandenskap wegvoer en toe is daai ons in die tronk toegesluit die een stem die en al die magtig menigtes wat heeltemal aan sê man dis alles rustig is alles veilig dis alles wel met jou moenie worry nie moenie so erg te kere gaan oor die goed nie moenie so stres oor hierdie dinge nie ag die Here is 'n liefdevolle God die Here is lief vir jou net soos jy is word al se mate van waarheid en dit alles Maar my lieve mense, 'n halwe waarheid is 'n volle leuen. Jy moet die volle waarheid gee. En so verkondig hulle dat die dinge alles is rustig. En saam met dit in die agtergrond en ek wil nou nie hiervoor hê dit net korrek noem. Dis juist wanneer die kerk sê, dis ironies. Die kerk het dit verkeerd gehad met die eerste koms van Christus. Die kerk gaan dit verkeerd hê met die tweede koms van Christus ook want as die kerk, die kerkmense en ek sit dan aan haar langs, streeks nie die kinders van die Here nie. S'hulle wat sê alles is rustig. Dis die kerk wat onvertoes gevang word. Dit ten spyte van al die tekens wat ons het. Verwag hulle dit nie. Met die eerste koms van Here Jesus Christus was daar etlike gelowiges wat die koms van Jesus verwag het. Hadar het die sande Bybel gelees. Maar die Fariseërs en die Sadduseërs het dit glad nie verwag nie. Toe Jesus gebore word, toe skarele eers gaan kyk, maar waar moet hy gebore word? Hulle het nie eens geweet nie. Hulle was so besig met hulle interpretasie van die woord. Hulle gedink alles is veilig rustig en dan die eerste koms van Christus gemeng, gemis, hulle het hom doodgemaak om, dood om waardse, hy waar te sê want hulle was besig met hulle interpretasie daarvan. Tweede keer gaan hom hy kan doodmaak, want dan kom hy. En hy kom om te oordeel. Maar die kerk dink alles is veilig en rustig. Dis so wanneer die kerk nou binne toe gedraai raak. Besig met al sy eie goetjies. Hy het vergeet wat sy taak is, sy opdrag is. Hy het vergeet dat hy vir die wêreld hier buite moet gaan sê dat dit die koms is naby. Dis nie verkeerig goed nie. Dis eintlik sy roeping nie. Die gevaar wat ons het as kerkers om baie besig te raak met allerlei rande maatskaplike dinge en allerlei gemeenskaplike dinge dat ons vergeet dit waarvoor ons hier is. Iemand wat die koms van die Here Jesus Christus verwag, 'n manent, sy oog is altyd gerig daarop en dit is altyd deel van sy werk. Selfs my maatskaplike werk is ingekleed daarmee. Dis nie dat ons dit nie doen nie so ons doen dit net totaal anders. Dan gaan hy net na die tweede teken toe, daar's oorloë en gerugte van oorloë. Matteus 24 vers 6 en 7 sê: "Julle sal oor moer van oorloë en gerugte van oorloë hoor. Pas op moenie skrik hê dit moet kom. Dis nog nie die einde nie. Die een nasie sal die ander toesankom een koninkryk teen die ander." Ja, ek gaan nie belangstoel saam by die goed nie. Ons het meer oorlog gehad as ek dit nie mis het in die laaste 10 jaar, 15 jaar as saam gesamentlik in die laaste 2000 jaar. Dis vir 'n mensdom wat gedink het toe ons die 20ste eeu instap, was die algemene konsensus binne die mens dat die 20ste eeu gaan die eeu wees waar ons gaan ontsla raak van oorlog en hongersnood. Ons is verligte mense, kennis gaan ons vry maak. Nou julle weet hoe die 20ste eeu afgeloop het. Twee groot wêreldoorloë. En spil ander oorloë, saam met ons praat ons eers van die Vietnamoorlogkoor. Ja, dit gaan oké hier werk, né. Ons het Koreaanse oorlog is al hierdie goeters gehad. Ons het ingekom in die 21ste eeu. Ons is 100 jaar later. Ons het die meergeleste geslag van alle geskiedenis. Ons het die die hoogste ligensie vlakke, die hoogste geleerheidsvlakke, die hoogste mediese vlakke, jy neem alles. Ingenieurs vlakke. Die mense praat van selfs mars toe gaan en die mallers van nog na gaan bly ook, nou maar ja. Ek weet nie weet nie wat om vir hulle te sê nie. Ons het nog meer oorlog vandag as nog ooit in die geskiedenis. Maar die Arabiese lente wat aangebreek het het die wêreld het mekaar uitgeval. Ons het ek dink 'n ideologie gehad en daar er was so 'n stukkie daarvan in ons geskiedenis die late 20ste eeu wat ons gebou het na een wêreld, een nasie. Ons het gepraat van die global village. Mure het geval. Die Chinese muur het geval, die barmlynse muur het geval. Ons het die Europese Unie gekry wat een geword het. Dis nie 30 jaar later nie en alles pad het mekaar uit. En wat bou ons nou? Ons bou mure. Van alle dinge. Dis die mensdom. Dis die wêreld se pad as en die Here het voorspel, daar's meer konflik nou as nog ooit van tevore. Daar 'n teken wanneer jy sê dit het nie einde nie en nou weer rampe ver 7 daar sal baie plekke hongersnood en aardbewings al die gesboortepyne die begin van 'n nuwe tyd ons kyk na die nuus en 'n kind van die Here kyk altyd anders na die nuus jy het die week weer gesien weer het 'n tsunami weer 'n aardbewing hoeveelste is dit jy sal skrik as jy hoor vir aardbewings daar is die jaar al Ons sal julle paar duisend gewees. Hoeveel vloede droogtes. Dis opvallend hoeveel nuwe rekords daar is elke jaar. Nuwe rekord het 'n nuwe rekord droogtes. Nuwe rekord vloede. Geboorte byna frekwensie intensiteit. Dis al die tekens daarvan. Same dit, en dit is 'n ou verband met die eerste en die valse leraars. Is daar vervolging. Vers 9 sê mense sal julle oorlewe om mishandel te word en hulle sal julle doodmaak en hulle sal deur nasies gehardel terwyl hulle my naam bely. Ons bid baie pertinent elke oggend voor die diens vir geopende deure. Want ek wil nie julle moet vergeet nie. Daar sterf vandag meer Christene as gesamentlik in oorloop oor 2000 jaar in die kerk se geskiedenis. Met hierdie verligte mens wat ons het, met sy demokrasie, met al sy ander dinge, sit daar vandag duisende kinders van die Here aan tronke en word doodgemaak. In die moslimlande word meeste bekeerlinge doodgemaak binne die eerste 2 weke na tyd dat het tot bekeering gekom het deur sy eie familie nog nooit in die geskiedenis soveel martelare opgelewer soos wat ons het in die 21ste eeu nie. Dis deel van dit alles. Nuus gee dit nie vir ons deur nie. Die lyding van die kind van die Here was nog nooit nuuswaardig nie. Dit word onder andere lewens net deurgegee. Maar daar's 'n vyfte een. 'n Positiewe een. Dis deel daarvan met al die rampe al hierdie vreeslike goed wat gebeur sê die Here vers 14 en hierdie evangelie van die koninkryk van die hele wêreld verkondig word sodat al die nasies kan hoor voordat ons aan einde kom. Die wonderlike deel daarvan, ons het al hierdie dinge wat gebeur in die wêreld. Ons het al hierdie dwaalleraars wat die kerke vol sit en hierdie weet later nie is wat 'n kerk om hier te toe te gaan nie. Jy het mense wat aggressief is teenoor Christene en vervolgend doodmaak en ten spyte van al die ramp en al die oorloë wat in die wêreld aangaan deel van die laaste tekens onherkenbare verspreiding van die evangelie. As ons kyk na Geopene Deure en hulle statistieke wat baie waardevol is vir ons nog nooit in die geskiedenis het daar soveel moslems tot bekeering kom soos nou nie. Ja, baie van hulle doen dit nie baie lank nie. Ek kan nie veel sê hoeveel getuienis ek al gehoor van moslemleiers, imams wat 'n ervaring gehad het soos Paulus op Damaskus. Waar hy in die nag wakker word en Christus Jesus self verskyn aan hom en hy gee sy lewe oor aan Christus. Ek wonder of dit is omdat ons kerk nie werk nie, maar die koninkryk sal aangaan. Dankie Vader daarvoor. Men het ons ooit moedeloos raak hê. Die dag toe China sy sy grense toemaak, was daar 'n etlike duisend Christene in daai groot land. In 9192 wanneer dit oopgemaak weer 97 ek kan nie onthou nie. Toe skarek weer kyk maar wat gaan aan met die Chinese kerk toestaan hy met etlike miljoene ster. onder hierdie goed versprei die evangelie ook en God werk kragtig. Steel van die tekens. Namlik afslei, daar's 'n paar spesifieke tekens wat ons na kan kyk. Ek gaan nie in diepte daaroor ingaan nie. Dit word net ons genoem Malagi praat van een van die spesifieke tekens soos 'n 'n tipe Elia wat moet kom. Malagi 4 sê ek gaan vir julle die profeet Elia stuur voorat die dag van die Here kom, die groot, die verskriklike dag. Leer as die vader en die kinders mekaar versoen het, nie hoef te kom in die land heeltemal te vernietig nie. Maar die Here stuur nog altyd sy profete vooruit. Jy sê dat hy nie hoef almal te kom vernietig nie. Wie dit is, waar dit is, daar's baie teorieë, daar's baie spekulasie. Ek gaan nie daarop ingaan nie. Baie spesifieke teken is 'n wêreldwye rebellie teen die woord van God. Ons ervaar dit in ons eie kerk mense wat hulle eie gedagtes bo die woord sê en in walglike verdraaiings voorsit. Die mees verskriklike sondes regverdig. Al sê die Bybel is 'n verskriklike versgruweling in die oë van die Here. Draai hulle om en hulle sê maar ons kan so wees. Petrus 2:1 sesie 2 sê die dag van die Here sal aanbreek voor die laaste afvalligheid gekom het nie. Dit is 'n teken van die kerk. Ek gaan nie by stils aan as ons kom by Petrus of sesie so ek gaan nie nou daar by stil staan nie. Dit bring ons by die derde teken ook want dan by gaan stil staan. Hy sê die dag van die Here se aanbreek vir die laaste afvallige kom en die wetteloose mens wat vir die verderfbestem as sy verskyning gemaak het nie. Hy is onverset teen al wat God genoem word en is heilig vereer word. Hy sal bo hulle vref. Die laaste baie spesifieke teken is die anti-kris. En ons sal later Sarim, oor hom praat as 'n redelike duidelike teken van ons is nou in die laaste pylvak. Dis die laaste uur. Johannes skryf ook hieroor. Hy skryf in Johannes 2, kinders, dit is die laaste uur. Jy het gehoor dat daar 'n anti-Christ kom. Dis die besondere teken. Maar deur die eeue sê hy dat daar nou reeds baie anti-Christe is. Ons weet dit. Dis die laaste uur. Helaat wel het ons gelede voorgekom, maar niemand was ooit werklik vir ons nie. Want as hulle werklik vir ons was, sou hulle by ons gebly het. Moets duidelik word dat geen een van werklik van ons is. Oor die tyd en omstandighede weet ons nie. Dit gaan ons en baie oorval soos 'n krampeyne vir die, vir 'n vrou. Maar dit hoef nie die kind van die Here te oorval nie. Daar is baie wat sal reg wees van daai uur. Daar's baie wat soos die vyf meisies die lampe aan die brand het. Die oog gefesterd besig lewendig. Niemand anders goed besig geraak nie. Kinders van die Here, ek sê hierdie goed dat ons moet kyk na ons omstandighede. En elke keer as jy 'n tsunami sien, aardbewings sien. Elke keer as daar 'n wêreldramp is. Elke keer as hulle praat oor die oorlog, kyk 'n bietjie iets anders as SAK nie is oor jy kry nie nuus so daar nie. gaan kyk 'n bietjie wat gaan aan op Al Jazeera. As jy hulle agterkom wat gaan in aan in die ooste aan in die Midde-Ooste daar en hoe verskriklik dit daar is. Die goed is net daar om ons herinner, om my te laat fokus, onthou. Hy kom. Is reg daarvoor. Amen. Ons almagtige Hemelse Vader, dankie dat ons hier nie net hier by kan stilstaan dat dit deel is van die hoop wat binne ons lewe, deel van die troos wat binne ons lewe dat hierdie wêreld gaan nie vir altyd maar net aangaan nie. Dankie dat hierdie wêreld nie maar net een groot siklus is waar mense gebore word, lewe en sterwe en weer gebore word, lewe en sterwe. Wat 'n hopelose toestand. Wat 'n aardlike toestand. Dankie Here dat ons sien soos die ateïs is met daai siniese siening wat daar geen Ordnig die wêreld as jy as geen plan nie, daar's geen God wat beheer nie, daar's geen einde nie. Dit gaan maar net aan. Dankie Here dat U die genade vir ons dit gewys het dat U ons koning is. Dat U die koning bo die geskiedenis is, maar dat U 'n lyn iewers in die geskiedenis getrek het waar die einde is. U weet wat dit is en dit's vir ons genoeg. Ons kyk na die tekens van die tye, Here en ek is doodbewus daarvan dit kan nie meer lank wees nie die krampeyne en die frekwensie van die krampeyne is baie intens en baie naby aan mekaar ek weet nie hoeveel meer die wêreld nog hiervan kan vat nie maar dankie dat u beheer dit daaroor dat selfs in die chaos selfs in die verwarde wêreld as daar rebellie teen u is die evangelie nog besig om te versprei Dankie dat daar baie min plekke op die aarde vandag is waar u woord nog nie verkondig is nie, nog nie geplaas is nie. Nee. U kom, Here, weet ons. En kan ons sien dit is naby. En ek bid Here saam met die kerk deur die u Maranatha, Here Jesus Christus. Kom gou. Kom maal ons. Kom vat ons. Maar Here Jesus, tot en dat U kom, gee dit ons as U kinders hier wat ons nou bymekaar is, nie sal ophou om die wêreld rondom ons te waarsku. Ek bid dit vir ons buretere wat so rustig slaap en dink alles is veilig en alles is rustig, en nie besef dat daar 'n oordeel wat kom, daar's 'n ramp wat op hulle afstorm nie. Here, gee dat hulle nie onbewus vertrap sal word nie. En nog erger is dit dat hulle nie sal sê maar ons het hulle nie gewaarskei nie. Kom bou u koninkryk, kom bou u kerk. Moek hier by ons. Ek pleit dit in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen.